Ons het begin 'n paar weke terug met u gepraat en gesê dat as God vir jou 'n woord gegee het, hoef jy niks anders te soek. As die Here vir jou 'n woord gegee het, hoef jy vir niks anders terug te staan nie. As die Here jou opdrag gegee het, doen dit. Want as hy vir jou stuur, dan sal hy ook vir jou voorsien. Toe het ons ook gesê dat die Here gaan nie vir jou 'n tweede woord gee as jy nie eers die eerste woord gedoen het nie. Baie keer sit die mense en kinders van die Here, hulle kry 'n woord van die Here en dan hulle verwag hulle dat die Here gaan vir hulle die pad uitlê van hoe hulle daar moet kom en alles vir hulle voorsien voor die tyd wat hulle nodig gaan hê om daar te kom. Maar as die Here dit doen, het jy geen geloof nodig nie. Niks geloof nodig nie. Die Bybel sê dat die regverdige sal deur die geloof lewe. En as hy hom daarvan onttrek, het my siel in hom geen behaag nie. So God vind behaag daarin, wanneer ek en jy in geloof intree, opstaan en in geloof optree. God word verheerlik wanneer sy kinders hom glo. Onthou jy in die woestyn, toe sê die Here vir Moses, Moses, jy moet nie nou weer die rots slaan nie. Jy moet nou hierdie keer moet jy met die rots praat en dan sal ek water vir die volk gee. En Moses het dit nie lekker, ek weet nie of hy het verstaan nie en of hy dit nie wou doen nie, maar hy het die rots weer geslaan. Toe gebeur daar niks. Maar omdat God 'n God van genade is, het hy hom oorgesien en toe hy die rots weer slaan, toe kom daar water uit. Maar Moses verloor sy reg om in die beloofde land in te gaan, omdat hy nie God geëer het deur gehoorsaam aan hom te wees nie. So baie keer gaan die Here vir ons ding sê om te doen en vir my en vir jou gaan dit lyk, maar dit is nie logies nie. God werk nie met logika nie. God werk met geloof. Ek wil vir jou sê, veral as jy na ons finansies en goeders kyk, in my eie lewe, dis nie, daar's geen logika in dit nie. Niks nie, Pastor Bedel sê, jy moet jou saamstem. Daar's nie logika nie, daar's geloof. Maar as ek het verlede week vertel vir julle hoe die Here vir my voorsien om die huis te koop. Op papier was het onmoontlik. Geen bank sou vir jou 'n huis laat koop het 16 jaar terug as hulle dit gesien, wat daar op papier staan. Maar dit was onmoontlik. Dit was ook onmoontlik om 'n huis te koop as jy nie geld het vir oordragkoste en hereregte nie. Maar wanneer jy soos ek te dom was om daaroor te dink, en die Here het eenvoudig net voorsien, toe dit op die tyd kom dat dit gedoen moes word, toe is daar 'n inbetaling my bank van R100,000, en ek kon my Here regte betaal, en die oordragkoste, en dan was nou geld oorgebly om iets anders ook mee te doen, want God is so getrou. If He guides, He provides. En ek wil hê dat jy my mooi verstaan en mooi dink. Ons gaan aan vanmôre. Ek wil net vir jou sê, dit net herinner, en dit klink miskien 'n bietjie sarkasties, maar ek bedoel dit nie so nie. Ons in hierdie gemeente gaan nie vir jou boodskap bring om jou ore te streel en jou lekker te laat voel en jy gaan huis toe en sê, o, dit was lekker kerk. Maar as iemand maandag vir jou vra, waaroor het pastoor gepraat, dan sê, nee, ek weet nie, dit was lekker kerk. Die Heer het ons opdrag gegee om die gemeente toe te rus vir dienswerk. So wat ons vir jou wil gee, ons sal dit vir jou makkelijk maak om die Here te dien. En ons sal vir jou die woord gee, so dat jy kan verstaan dat met die woord in jou hart gaan jy nie teen die Here sondig nie. Daar is niks godsdiens in hierdie kerk nie, ons het net 'n verhouding met Jesus Christus en ons wil die Here dien in gees en in waarheid. En dit is hoekom ons die Bybel so naby aan ons hou, so naby as moontlik. Ek wil vanmôre met jou praat oor die natuurlike en die bonatuurlike. Ek wil hê dat jy moet verstaan dat ons het gesê, mos die Here het vir Elia gesê, Elia, ek wil hê dat jy moet daar gaan. Jy moet na die plek toe gaan wat ek daar noem, want ek het vir die kraaie opdrag gegee om vir jou daar te voorsien. As Elia hier gebly het, het die koning hom doodgemaak, want hy het hom gesoek om hom dood te maak, of hy sou van die honger nood gesterf het, want hy het gesê, daar gaan nie weer reën kom nie. Maar omdat hy opgestaan het en beweeg het tot by die plek waar God daar genoem het, het hy gesien dat die kraaie het al klaar die brood en die vleis vir vandag daar neergesit. Want God maak sy voorsiening vooruit. Hoe het Elia geweet, waar is die plek? Daar waar die voorsiening was. Dis waar God hom wou gehad het. En so, ek wil hê dat jy moet verstaan dat hierdie
plek wat ons noem daar, is nie noodwendig net een geografische plek nie. Een plek is soos bijvoorbeeld Gaansbaai of Franskraal of so iets nie. Dit is ook een gesindheid van heelhartige beweging in die richting van God, wat God gesê het, jy moet doen. Met ander woorde, daar kan ook iets wees soos, ek is op pad om iets vir die Here te gaan doen, want dit is waar hy wil hê ek moet wees. Ok, so dit is nie noodwendig net een plek nie, maar dit is ook een gesindheid van Here, maak nie saak wat die my sê ek moet doen nie, ek gaan dit doen, want u het dit gesê. Ok, verstaan dit. Kom ons kyk gauw wat sê die Here. Hier sit Elia by die, die woord van die Here gekry, gaan daar. 1 Koning 17 vers 5. En hy het gegaan en gehandel volgens die woord van die Here. Hy het gaan bly by die spruit krit wat oos van die Jordaan is, en die kraaie het vir hom soggens brood en vleis gebring en saans brood en vleis, en hy het uit die spruit uit gedrink. As jy nou wil weet wat is die Bybelse manier van dieet, braai vleis in die oggend, braai vleis in die aand. Braai vleis, chops en broodjies, braai broodjies. Ek weet nie hoe dit, wat sy vorm het die brood aangeneem nie, en ek weet ook wat sy vorm het die vleis aangeneem nie, maar hy het ook soggens brood en vleis geëet, en saans brood en vleis. Ek glo nie vir een oomblik, die Here het vir hom een tarntaal gebring, wat dier die trok doodgery was, langs die pad opgetel het nie. Nee, ek glo dat die Here het vir hom daar van die koningse rooster gaan afhaal, lekker vleis om te eet, want God is een waarmaker van sy woord, en hy voorsien vir sy kinders. Daarom mag een kind van die Here nooit murmureer en kla nie. Dit was die groot fout van die Israëlieten geweest. Hulle in die woestijn gemurmureer en gekla terwyl hulle elke dag genoeg gehad het om te eet. Ons mense kla baie keer met 'n brood onder ons arm. En dit is 'n belediging vir die Here, want die Here sorg vir ons en daarom mag ons nie kla nie. Daar was bonatuurlike kos, wil ek jy moet sien. Bonatuurlike kos, maar daar was ook natuurlike voorsiening soos die water. Elke dag het hy bonatuurlike kos gekry, maar elke dag was daar natuurlike voorsiening van die water. So God het vir hom versorg, het vir hom gesorg, bonatuurlik en natuurlik. Wanneer die Here jou roep of stuur om iets vir hom te doen, dan voorsien hy in die natuurlike sowel as in die bonatuurlike. Nou, jy kan in een van twee strikke trap. Die eerste een is om te dink, wel, die Here het my geroep, maar die Here verwag van my om myself te onderhou, om vir myself te sorg, so ek gaan alles in my vermoë doen om dinge vir myself moontlik te maak, en ek gaan my boegelam werk om te voorsien, want ek is verantwoordelik om te voorsien, en alles wat ek ooit gaan hê, gaan wees wat ek vir myself voorsien het. Dit is een baie slechte plek om te wees, want jy gaan op 'n plek in jou lewe kom waar jy dit nie meer kan doen nie. Jou vermoë gaan opraak, jou kragte gaan opraak, jou natuurlike dinge sal opraak, Marius gaan weet, jou natuurlike goed gaan opraak. Wat maak jy as jy, soos Marius geval, hier so in, voor COVID nog, in COVID, hartomleiding, drie dubbele hartomleiding, ek het nog nie eens af gehoor nie, maar plat geslaan en al sy vermoë, hy is een man wat op sy eie krag staat maak, vra sy vrou. Hy wil dinge vir homself doen. En die Here wys hom, wat gaan jy doen as jy dit nie meer kan doen nie? Jou eie vermoë opraak. Jy dit nie meer kan doen nie. En dan moet jy besef, en dan moet jy vir jouself kom sê, Here, want dit is 'n goeie plek om te wees, want dan moet jy erken, Here, ek kan nie. Sorry, Here, ek het my moeg gehardloop, ek het myself klaar gewerk. Nou kan ek nie. Dit is 'n regte plek om vir Here te sê, Here, help. En dan kan, of die ander plek, ander kant waar jy kan wees, soos, as iemand soos ek of enige mens sê, maar die Here het my geroep vir 'n spesifieke taak, en ek gaan nou op die Here wag, en die Here gaan in al my behoeftes voorsien, en ek gaan op die stoep sit, en ek gaan op die Here wag, want die Here gaan voorsien. Sien, dis die twee uiterste, sien jy, of ek wil alles self doen, of ek sê, nee, die Here het my geroep vir die bediening, hy moet my voorsien, ek gaan by die huis sit en ek het vroeg in my bediening achtergekom, dat ek ook nie so nie. Die vermoë wat die Here vir my gegee het, het my baie keer gehelp om uit moeilikheid uit te kom. Ek het 'n liefde vir houtwerk en restaurasie van meubels in Vryburg, onthou ek,
het die museum my daar gevra om een of ander generaal wat sy lessenaar daar staan in die museum te restaureer. En toe ek die kwotasie vir hulle gee, toe sê hulle my, nee pastoor, dit is heeltemal te min. En voorsien die Here op 'n bonatuurlike manier vir wat ek in die natuurlike kon doen. Ok, ek wil hierdie moet dit verstaan. God gebruik baie keer jou natuurlike om jou bonatuurlik te ontmoet. Ok, hy het soos ek julle vertel vanoggend, hy het die, ek moet natuurlik staat maak op hierdie goed. Vra my vrou, as ek het nie in het nie, dan hoor ek haar nie. Partykeer keer is het goed, maar ander keer is het nie goed nie. Maar om dit te kon kry, moet ek, het ek op die natuurlike staat gemaakt, maar God het vir my 'n bonatuurlike blessing gegee om dit te kan hê. En ek loof die Here vanmôre daarvoor. En ek sê dit om hom te verheerlik. Mense verstaan nie altyd hierdie interaksie tussen die natuurlike en die bonatuurlike nie. Kan ek net so 'n bietjie vir myself vertel net vinnig in Grabouw gemeente. Ons is nou 16 jaar terug is ons daar weg, maar ons is in 1995 daar gekom en in so die 98 toe ons kerkie om net te sê, die kerkie van Grabouw was binnen in 'n woonbuurt. Soos wat die huise in 'n woonbuurt was, het hulle een huis gevat en hom omskep in 'n kerk. Hulle het die binnenmuur als uitgebreek en 'n kerk van die huis gemaak. So daar was geen parkering gewees nie, en het was in een woonbuurt gewees, en ek was net een rukkie daar gewees, dus toe leed die Here op my hart, ons moet een plan maak, ons kan nie so bly nie. En ek stap een dag, ek het vir die graad 1 kies, het ek rugby afgerig, ek weet nie waarom rugby af nie, maar jy hoef nie baie te weet as jy die graad 1 afrig nie, ok. En op pad van my huis af het ek oor die publieke parkie geloop na die skool toe, om vir hulle te gaan rugby afrig, en toe ek een dag daar oor op sê, Here, sal hier nie vir ons hier die grond gee, om 'n kerk hier te bou nie. En ek begin daar oor bid, en die Here te vertrou. En een dag gaan ek na die munisipale bestuurder toe, ek was eers by die kerkraad, sê ek, broers, wat denk julle van ons, vraag die kerk, of die munisipaliteit vir ons daai prima stuk grond in die hoofstraat, aan ons te verkoop. Hulle sê, nee, pastoor, moet nie eers daar aan dink nie, daar is nie een manier nie, ons sal dit een plek nie kan bekostig nie, ons daai stadium was ons net 40 lidmate, ons kan dit nie bekostig nie, daar is nie een manier nie, maar as die Heilige Gees met jou praat, dan luister jy ons nou nie, na die mense eindelijk nie, ok, ek het ook geleer, my bediening is makkelijk om te sê, ek is jammer, as om toestemming te vra, toe gaan ek na die munisipaliteit toe, ek sê, meneer, daai stuk grond, waar die parkie nou is, is daar een kans dat mense die grond kan koop? Hy sê, pastoor, ons het die grond uitgesit vir munisipale gebouwe. Maar skryf maar een brief. Kyk ons. En nou skryf ek hierdie brief toe. Ek klaar die brief en skryf het, toe salf ek om met olie en ek leem my hande op om. Ek sê, Here, werk in die harte van hierdie mense. En ek stuur die brief vir hulle. Nie lang kan aan nie, te kry ons antwoord van hulle af terug, het sê, pastoor, ons het weer daar oor gedink, en ons het besluit, julle kan maar die grond koop. 10 rand een vierkante meter. 4000 vierkante meter. Vir 40.000 rand. Nou tek iets dat my, die kerkplaatsvergadering was een van die bestes wat ek gehad het. Ek leer op die tafel, ek sê, broers, dis wat, hulle monde hang oop, hulle sê, pastoor, dis die Here, ons moet het doen. Ok, nou, ons is net 40 lidmate in die kerk. So begin ons die pad stap wat die Here wil hê ons moet stap. Een van die familielede van die gemeentelede het 'n bulldozer gehad. Die grond was baie skeef, hulle begin dit regmaak. Die mense vra enig my, wat maak julle, bou julle 'n swembad of wat? Dit is net hoop grond daar. Maar ons grou uit, ons elke keer voorsien die Here vir iets, dan sit die staal, dan sit stene, dan sit die dakplate, en later ons kom ons op 'n plek waar ons die hele gebouw toegebouw het, alles is klaar gebouw, maar die binnenkant is daar nog niks gedoen nie, en gemeente, financieel uitgebid, maar allemaal wat gegee het, en ons staan op 'n plek waar ons nou stilstaan, het is februari maand gewees, en een van die sisters kom nou uit toe en sê, pastoor, wanneer gaan ons hierdie plek klaar maak? Ek sê, sister, ons sal april maand inwy. Sy sê, pastoor, ek weet jy glo, maar nou vat jy 'n vet kans. Ek het iets geweet wat sy nie weet nie. En ek gaan bid weer, en die Here sê vir my die volgende, jy het nie, Jakobus 4 vers 2, jy het nie, omdat jy nie vra nie. Ek sê, Here, maar nou, hoe bedoel jy?
Die Here stuur my na 'n vriend van my toe in Villiersdorp. Hy sê gaan kuier vir Japie. Ek gaan na Japie toe en by Japie kom sê pastoor, hoe gaan het met die bouwerij? Ek sê Japie, het gaan baie goed, maar ons is heeltyd maar klaar buitenkant en alles is reg. Is nou net die binnenkant. Want ons is nou nog net die binnenkant. Hy sê, nou maar wat het julle nodig? Ek sê, ach, omtrent 100.000 rand. Hy sê, o, hy krap so in sy sak en hy haal 'n mannekaartjie uit. Alles wat julle geloof, vra, glo dat jy sal verkry en dit sal joune wees. Ek sê vir hom baie dankie. Ek sit hom in my sak, vat hom. En ons gesels verder. En net toe ek wil loop, toe sê, wacht net 'n bietjie. Hy roep sy vrou. Bring gou die checkboek. Nou skryf hy die check, maar hy hou dit toe, laat ek nie kan sien wat hy skryf nie. En hy vou hom op en hy sê, dis van die Here af. En ek sê, baie dankie, ek druk in my sak. En ek ry. Nou die aard van die sak, toe ek uit sy oog is, kyk ek nie. Ek wil hom kyk wat die oog gaan. 100.000 rand. Dis net die Here. Dis nie natuurlik nie, dis bonatuurlike voorsiening. Ek stap in die bank in 'n grabou om die cheque te betaal en die kerk se rekening in te betaal. En weet jy in wie loop ek vas? Die suster wat gesê het, pastoor, nou vat ek vas. Ek dink die Here het 'n sin vir jy. Ek glo die Here het 'n sin vir jy, maar ek het niks vas gesien, ek het die cheque uitgehaal en so. Dit lyk of haar kakebeen uithak. Die begin van April toe wy ons daai gebou in. Tot eer van die Here. Ek wil hê dat jy moet verstaan, ek het nie my naam op 'n plaat gaan sit en gesê hierdie gebou is opgerig deur Frederik Korstensie. Nee, ek het voor in die gebou, voor by die deur ingeskuif, to God be the glory. Want dit was ek nie. Het was sy. Het was totaal sy werk. Dit was totaal alles wat hy bonatuurlike voorsiening. Hoekom? Omdat een oukie, wat nie baie slim was nie, gewaag het om hom te glo. En as jy nou vandag deur Grabouw ry, ry daar deur. Ongelukkig ry mens Grabouw, maar dis mis as jy net die hele tyd op die N2 bly. Ry gou daar deur. Kyk, reg langs Kentucky, staan daar 'n groot aanbiddingssentrum. Ook nie 'n naam van 'n kerk op nie. Dis Grabouw aanbiddingssentrum. Tot eer van die Here. Want God wou dit daar gehad het. En God het iemand gebruik wat genoeg geglo het om hom te vertrou. Kijk, wil jy, sien jy dat dit was buiten die kwessie vir 'n gemeente van 40, om 'n kerk van 1.2 miljoen rand kontant te bou. Hoor, kontant te bou. Dit was buiten die, was nie natuurlik, dis heeltemal bo natuurlik. Dis heeltemal die Here se werk. Net hy kon dit doen. En as ek voor die tyd moes gegaan het, ek sê, luister, ons gaan nou 'n kerk bou van 1.2 miljoen rand, het ek nie meer 40 lidmate gehad nie. Ek sou net 2 gehad het, ek en my vrou. Want ons so weghardloop het, en ons het my gesê, dat nie een manier nie. Dat is mense wat vandag nog vir my kwaad is, omdat ons het gedoen het. Want jy sien, as mense wat gewoond is aan, ek wil nou mooi versigtig sê, gewoond is aan die gewone. Want jy sien, toe ons aangekom het, toe ons net daar kom toe sê, pastoor moet toch nooit die kandelaar afhaal nie, want opa, so en so het het met sy laaste verschelkies gevat en die kandelaar gekoop. En onthou net as bly hierdie banke, moet jy nooit as slaar aan hierdie banke. En toe ons oortrek na die nuwe gebou toe, toe raak ons slaaf van allerlei goede. Hoekom? Want dis 'n nuwe begin. Dis 'n nuwe daar. Dis nie meer waar ons was nie. Dis nou 'n daar. En dit is ook belangrik dat jy ook sal verstaan, dat jou daar gaan nooit dieselfde bly nie. Ek wil dit gesê, maar ek dink ek gaan nou nog iewers op 'n ander plek sê. Oké. Okay. Ek het ook al gehoor dat mense sê, dat pastoor, as jy iets nodig het, vra net vir die Here. Die Here sal in al jou behoeftes voorsien. Dis waar. Jy moet die Here vra, jy moet op die Here vertrou. Maar God gebruik mense. God gebruik mense. En ek... Daar kom tye wat ons dinge moet vra. Ek soveel keer kyk ook by mense af wat iemand my bel en sê, pastoor, die mense het nie een krieseltjie kos in die huis nie. Kyk julle nie na die mense nie. Hoe moet ek weet, daar is nie kos in die huis? As die persoon nie vir my sê, daar is nie kos in die huis nie. Dis is toch onmoontlik om te verstaan. Weet wat in hulle koskaste? Onmoontlik.
En ek waardeer dit so as mense my sê, pastoor, ek het iets nodig. En ek is in die vermoë om dit te doen. Eksodus 25 vers 1. Sê die Here vir Moses, en ek wil jy moet nou baie mooi hoor, die Here gee Moses opdrag. Sê aan die kinders van Israel dat hulle aan my 'n offergawe moet bring. Ontspan, ek gaan nie offerande opneem nie. Sê dat hulle my 'n offergawe moet bring. Hoor nou wat sê, van elke een wie se hart om aandrywe. Daar was miljoene mense in die woestyn. En weet jy wat, toe hulle uit Egypte uitgetrek het, die Israeliete, die Egiptenare, hulle betaal om te gaan. Hulle het vir hulle goud en silwer en goed gegee, asseblief gaan net, want julle is vir ons net moeilikheid, gaan net. Hulle het betaal om te gaan en nou kom hulle in die woestyn en red hierdie, wat doen jy met goud in die woestyn anyway? Jy het hierdie goud en al hierdie goede met jou samen. Nou sê die Here vir Moses, sê vir die volk dat hulle vir my 'n offergawe moet bring. En elke een wie se hart om aandrywe, moet julle my offergawes bring. Hy sê, en dit is die offergawe, nou raak die Here spesifiek, wat wil hy hê? Sien jy ook, nie, jy moet nie net bereid wees om te sê, help my nie. Maar raak spesifiek en sê, ek het, dit is wat ek nodig het. Ek wil nog staakie vertel van my, die eerste kar wat ek persent gekry het, ek en my seun het spesifiek vir die Here gesê, ek Toyota Corolla, Here, hierdie nuwe shape en 'n groene. Dit was 'n obsessie, en dit is precies wat ons gekry het. Ok, hy sê, dit is wat ek wil hier moet vir my bring, en die offergawe wat hulle sê, dit is goud, vers 3, en dit is die offergawe wat julle van hulle kant moet bring, goud, silwer, koper, goud, silwer, koper, pers en purperrooi en bloedrooi stowwe en fyn linne en bokhaar, rooi geverfde ramsvelle, bokvelle en akasiehout, olie vir die kandelaar, spisserye, vir die salfolie en vir die reekwerk van spisserye, onyxstene en die stene om in te lê by die skouerkleed en die borstas. Ek wil hê dat jy moet sien alles wat die Here nodig gehad het om die tempel te bou, het hy vir die volk gevra. Waar het die volk het gekry? God het hulle geseën toe hulle uitgekom het. En nou sê hy net, as dit jy in jou hart aangedrywe voel, nie 'n verpligte, as jy in jou hart aangedrywe voel, dit is wat ek nodig het vir die tempel. Ag, en as jy nog gaan lees hoe hulle vir Moses toegegooi het, sy verstaan hoe dankbaar hulle was vir dit wat die Here vir hulle gedoen het. Baie spesifieke offer gevra. Ek het toe ons net hier so in Gansbaai gekom het, 2005, het ons net hier gekom het, het ek een wit Corolla gery, ek het baie emmer sop met hom aangery, baie brode met hom, betekie was die brood tot achter my kop gepak, en hy het Corolla, en dan sal 6 dromme in die boot, en ons het 13 plekke afgelaai in Masakane, ons het by die hophuise het ons afgelaai, en ons het by Plompark afgelaai, ons het baie, en ek het toe later besluit om vir ons 'n nuwe kar te koop. Dit sal die eerste kar wees in bediening wat ek self betaal. En toe ek nou die eerste keer met hom agter Spar stop en ek dra al die brood en die groente in en ek pak het in die boot, toe sê ek, liewe Jesus, ek dink is nou tyd vir 'n bakkie. Ek wil julle nie verstaan, ek bid toe nou al 'n geruime tyd vir my bakkie. Het is omtrent 10 jaar wat ek vir die bakkie gebid het, maar toe ek die goed in my kar laai wat ek self moet betaal, toe sê ek, Here, ek dink regtig is nou tyd vir 'n bakkie, en ek gaan in die Spar in, en ek sê, die ou wat my help om goed aan te dra, ek sê, gaan sit daar in die bakkie. Hy kom terug en sê, ja, Mfundis, ek sien die bakkie hier so nie. Ek sê, daar staan die bakkie, man. Hy sê, is kar daar, ek sê, is bakkie. Ok, en ek gaan terug na die Here, ek vraag, Here, hoe werk dit? Ek bid nou so lang vir hierdie bakkie, is daar iemand wat nie hoor nie, of wat die Here sê, jy het nie, omdat jy nie vra nie. Jy sien, ons dink ons nou, die Here, hy hoor al ons gebede, definitief, maar ons dink ons nou, hy moet my mense gaan opwek. Misschien het hy iemand in gedagte gehad, wat na my huis toe moes kom en sê, pastoor, ek sien jy rij jou kar op met hierdie goed, man, hier sê jou bakkie. Maar daar was nie so'n persoon nie, sê ek die Here nou wat nou, sê ek wil jy moet gaan vraag. Ek sê, vir wie moet ek vraag, want dit is baie belangrik, jy kan nie net loop en vraag nie. Hoe lyk het as die pastoor rondloop en sê, hey, koop my bakkie, het gaan sleg lyk, want die Here het klaar in iemand se hart gewerk om te help.
Hoor jy, die Here het klaar iemand voorberei om te help. En nou moet jy net kom en sê, dit die Here sê, ek moet vir jou vra. En ek stap by die twee jongmanne in, dis hulle pa se besigheid oorgeneem. En ek sê vir hulle, dis my situasie en die Here het gesê, ek moet vir julle kom sê. En weet jy wat, dit is amper asof hulle my sê, hoekom het jy nie lank al gevra nie? Wat is die type bakkie soe? Ek sê, ek soek een Toyota Hilux, lang bak. Hy sê, nie een probleem nie, pastoor. Een week later bel my, pastoor, ons jou bakkie vir jou gekry. Kom haal hom, in verlierstop. Sê ek, jyre, wat het fout gegaan? Jy het my sê, jy het nie gevra nie. Jy het gebid en gebid en gebid. Het is wonderlik om te bid, maar partykeer moet jy meer doen as net bid. Hoor wat die Here sê, Here, wat is die strategie, wat is die manier, hoe moet ek optree? En die Here wys my, gaan en gaan vra. Dit is verkeerd om te dink dat God se voorsiening 100% natuurlik gaan wees. Ek het gedink, het gaan natuurlik kom. Het sal natuurlik kom, maar het het nie natuurlik kom. Ek moes intree, want dit was bonatuurlik vir die Here om daai twee jong manne se harte te werk. Om 'n bakkie van 132.000 rand net so weg te gee. Bo natuurlijk, dis God wat, die Heere, dis nie, ek en jy kan nie vir iemand sê, koop my bakkie vir 132.000, dit werk nie so nie, die Heere het hulle harte voorbereid, maar ek moes gegaan en gesê, sien jy daar gehoorzaamheid gegaan het, en die Heere doen een wonderlijke werk, om dit te doen. So ek verkeerd om te dink, dat jy alles in die fysische realm kan uitsorteer. God sal vir jou sê, om die natuurlijke te doen, maar daar sal ook, bonatuurlike voorsiening vir jou en vir my wees. Elia het die bonatuurlike voorsiening gehad van voedsel, maar ook die natuurlike voorsiening van water. Ek en jy moet verstaan, dat God wil bonatuurlik vir ons voorsien, maar ons moet hom hoor. Ons moet wacht vir die woord, kom op die plek daar en sê, Here, wat wil jy hê moet ek doen? Goed, ons gaan, ek wil volgende week met jou praat oor dat jy daar kan verander. Nou, daar is nie net altyd een plek nie. Daai koorkie wat ons sing in Pinkster, ou Pinkster koorkie, Adrie, miskien ken jy hom. Die Here het gesê, ons moet hier wag, ons moet hier wag. Party mense neem dit natuurlik op, en hulle wag, en wag, en wag. Ek glo dat die Here wil ons op progressief vorentoe gaan, en op sy, op hom vertrou. So, ek wil hier dat jy moet verstaan vanmorgen, dat God wil nie dat jy moet alles doen nie. Hy wil nie dat jy moet aan toekom, sê, Here, wat is stap 2? Wat is die volgende woord? Hoe moet ek hierdie saak aanspreek? Wat moet ek nou doen, Here? En die Here wil dit vir jou en vir my doen. Want onthou weer eens, hy gaan nie deur my, hy kan deur my na jou toe werk. Maar sy eerste, belangrikste is om direct met jou te praat. Direct vir jou te sê. Ek is opgewonde oor volgende week se woord. Kom ons buig ons hoofde. Vader, baie dankie dat ons vanmorgen kan getuig en getuies kan wees van die bonatuurlike voorsiening in ons levens. Here, ons ervaar dit elke dag, hoe die bonatuurlik vir ons voorsien. Maar u verwag ook van ons om die natuurlike te doen. Daarom eer ons u Here vir dit wat u ons reeds gegee het en dit wat u reeds vir ons gedoen het. En ons kan nou maar net die natuurlike doen, Here, want ons weet u sal versorg vir die bonatuurlike. Ons sal vanmorgen aan u lof en eer gee vir die tye wat u bonatuurlik in ons lewens voorsien het, Here. Vir die tye wat u bonatuurlik deurgekom het vir ons. En ons sal vanmorgen erkenning aan u gee en u lof en u prys vir u goedheid, u guns en u genade. Vader, waar ons in hierdie week ingaan en waar ons wonder oor bonatuurlike of natuurlike, help ons, Heilige Gees, leer ons wat u wil hê ons moet doen. Leer ons om te verstaan, om te hoor, om te luister, Here, sodat ons u kan behaag, want dit is ons begeerte in Jesus' naam. Amen.